sí, alumno, sí. Iets malaas, nie nie malaas, maar min, min, nou verwacht sê, wat sal ek sê, maar, toe sê in die India, min, sê dus. Dit is my mense. Baie dankie. Ek is iemand daar hoor, dat moet het weet. Toen het hy sê, jy moet het groep. Donderig, ek staan in die spree. Nou sê, ek het nou arak daar, dikke gesels, man. Want ons, ek was nou vol, want ons was nou die verjaardag, ek is nou vol. Ek doe ons goed. Ons staan nou arak, so die altijd, so arak staan, so, en gesê, die kom my ouwe, praat, ek sê, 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 man, jy sê, dat sê, man, ek sê, wat moet ek doen, ek sê, my jou, ek sê, kom sê, so, ek sê, kom sê, dit is recht, man, nou, wil arak nie, is het ek, of is het hy, jou sê, nou stap Arak nader as nou wees ek kan hy sê, hy sê, hy sê, hy sê, hy sê, hy sê, halfpad reg daar sê die, daar sê die ja mense is 70 jy ons 75 gevraag hier wanneer sê mense op en hy hoor, hulle sê daar, binnen op van 80 en jy gaan naar die auto, jy sê, maar nee, ek wil baie graag piet, wanne is een man onrechtig oud? Toe sê iemand, ek is 80 man, maar ek om die draai is op van 50, van 85, gaat vraag maar by hom, ek is nou reg. Toe die met die man kom van 85, jy sê, nee, hy ook kan nie van die antwoord nie, hy is 80, hy sê, ek moet by jou kom vraag, jy is 85. Toe sê die man, maar die selde sê, jy was nog reg, man, nog op die bol. So ja, mense, jy gaan nie gang praat, hulle het alles al gepraat, alles gesê, en ek is blij genaamd, ja. Ek kan staan hier die genade van die Here, 70 jaar, jy het ons James Stelde van, ek moet my dier, die sit in ons James Stelde, allemaal ken ons van. En ek kan ons praat van mooie jare, goeie jare, wel minder goeie jare. Maar weet nie, ek het nog nie dat gesê, ek is 70, maar ek geef vanaan die eer aan die prijs aan die Here. O, ons betaal ken nie van my. Ek was nog nooit, nooit, een dag in ons betaal. Die van die dochter ken nie van my. En ek sê altyd vir die Here, weet jy wat sê, as ek opmerking is, as sê die Here, jy het nie, jy weet nie, jy weet nie, ja, ek sê het, maar het nie wie, en ek wil het naam sê die mense, as ek sê is, enige pijn, en ek gaan nou met nie, ek kan die Here sê, ek kan die naam op die Here sê, want die Heere van al die acht om my geëindigd. Ek het van die getrouw en ek saam van na die zeven na. Want hy is soe. Hy was soe my al die acht. Hier sê genade staan met my. Ja, ek kan vanaan sê baie van my as ek dink aan my ries praat ek van my ma, my pa. Was hy gesit, was as 10 by mykant, was as nou nog 7. Maar ek sê altyd, daar sê die, voetap, die sisters, die sisters nog, ek was nog nooit kwaad op mykant, heren, ek praat het voor hom, uit ons huis,
Was daar altyd 'n huis van, het ek in my bors en iets van liefde gevoel het. Ja, nie wilde nie, maar liefde. Ek kan my paasjes bezoek, ek kan wat kan kom opgesteld. Ek kan my familie bed. Totdat ek die dag kroon van, ons het het gedeen, tot op die naam. Ons was een huis, mense, broers en sisters, wat ons was lief op mekaar. Ek het nou vir jou weer aan te sê, hulle Williamsbroers, en wat deed hulle, ja, hulle het bygewoond beteken, ons familie. So mense, ek het gaan trok, ek wil nie nog weer verder, daar deel van ooit van my kennis. So, het ons, ek aan die volk hulle groot gemaakt. Jakaan, hulle vertel, hulle Jakaan te beest, verskillende, en het vanaan kan Maasjes te beest, Moras en India, oom Moras Frankfurt, Sjaal, so dat het weer kunnen kreeg. Bijbel te lees, en te bid. Maasja, ons het ons uit bed gehad, maar India, moet in die lampies, India het al van kleins af, opgesloot, daar is die by die bed van die kop is onder die bed gesê, wat soms ja, kramps ja, tot sê die dag sim, sê ek ja, die waar begin, so het die Heere ons Heere geseen, en ek is, soos hulle praat vanaan, ek weet nie of hulle alles die mabie praat nie, maar ek kan vanaan sê, is terug te win, ek het by het terug te winne, as my kinders. Ek weet ook, as daar nood gebeur, in ons huis, as ons maasje vir ons sê, dan is ek onmiddellik op die tong. Help ons jou, help ons op vreemd, help ons kan hees, om ons terug in die zaak te doen. Dat is nou laat, gaan ek om mekaar bid. Daar is nie sfeer, alles is in die begin, by die familie, ek help hulle, help hulle, in die geval van Dekou, kan ek hulle help, om te zin, het kan ook nie heren, wat my nie heren het gesond maak. Maar my is ook die mense, die is nie, my pel is nie gemeente, ek het oor die jare, as ek kind, as ek kind aan ons, aan ons land, ja, ons is nou in die jenties, en hier is die jenties, het ons schrikkelijk, ek kan maar sê, die hele land, wat ons wat doen. Nee, daar is silpers, daar is vreed rolling, ons is die jenties, en as vol daarvan, kon ons elke jaar, het doel vir jou, dus dat jy altijd die leer, en ons kon die plekken sê, nee, Heer ons, en dat ons een goed gaat met die dees. Ek wil sê, baie dankie, wat is die van hulle? Wat is die van die dees? Waar is hom? Ek weet van iemand, wat vir my gesê het, hy bied ek is 70. Ek kom vandag vir die eerste man in deur, 70. Nou ja, dit is wat die dees gedoen. Nou, toen ek vanmiddag, ja, die ding is, ek kan hulle behoed, nou behoed ek aan die hond. Oor my dame, aan die groep, die man sê van my laas, ek moet nie weer, nie strom ek nie, ons moet klopstig, ek sê van wat, ja, sê ons nou by ons, man, nou sê ek, jy kan nie wat mee praat, man, praat en met ons die rolen. Ja, ons kan praat en lach op die dinge. Ons domino bie. Ek sê altijd, man, Wieser, ek het oor die jaren het wijn gedroom. Maar wat het ek gemaakt? Ek kom ons, nou lekker om het om te taal, en ons breed om elkaar, is heel lekker. Want die Heere het
goed in ons harte kom doen. Dit wat ons tydelik gedoen het, doen ons nie weer nie. Nou kan ons ons aand weer maak met 'n potjie Dominos. En ek kan nie sê, ons geniet mekaar. Dis lekker. Ja, mense. My kinders. As my vrou, hulle weet, is nie wat dan lekker nie. Maar, die Heere draai nie. Die Heere draai nie. Is nie makkelijk nie. En terwijl ek praat, wil ek per naam vir julle sê, mans, wat deur julle vir ons, wat deur julle vir ons, want as nie meer daar is nie, dan kan jy niks weet nie. Wat deur, terwijl sê, of hy nog daar is. So ek wil vanavond al die eer aan die Heere gee. Ek was bevoorreg om 4 jaar terug om Peter sê nie, wat waar die is. Ja, nou sit ek en hy gaat ons vir 'n boottrip. Ek 'n boottrip, man. Dit was ons op boop by tekst van my. Was die eerste man wat ek op een stuk kom. Jou spek is hier van aan. Dus het was lekker sit, jy sien ons nie, boom nie, jy sien nie, wees nie. Jy sien jy, niks, maar dat is die schiet sien water. Dan sit ek in die boek, dan sit jy so achter en sê, ja, o, Petty, kijk hoe sit jy door die moer, nou sal die broer is op. Ja, lekker, ons kan die Heere nie Heere kie. Heere vir ons mooi. So, mense, baie dankie, dankie julle gekom het. Ek wil vanavond vir sê, baie dankie dat jy is. Baie dankie vir dit. Julle het ons so baie beteken. As ek dink aan die begrafnis, aan jullie so begrafnis, dan kan ek vanavond vir sê, Lester, daar is net een jysteel. Weet jy, julle het my so gewoon een steen, leren van. Mens in die dorp, ons leren gewoon een steen. Ek kan vanavond sê, Julle het ons redig gedraan. Julle het julle gebruik, al is dit die middel van een foonkool, papier. Maar julle het die pad vir ons baie makkelijk gemaakt. Tot op my naam kan ek sê, die Heer is goed. So mense, baie dankie, ek dink ek is klaar. Oké, ja. Ek is klaar. Amen. Julle seën vir julle, dank julle gekom het. Daar sal nog een bietje ekstraan op bakkies uit, en daar achter is nog sieke wat langer moes. Geniet my die aanbeder, en ek is blij, ek is ook jammer, want ek moet nie geskoning maak. Dat was nou nie begin, die tijd wat ons gesê het. Ons was een bietje laat, maar as gevolg van Odeka, en dan komt ons maar op my daal hier ondersteun. Met die gevolg is die mense het later kom bezig raak, en dit wat hulle moet gedoen. Maar nogmaals, mense, dank julle, na my geluister. Sien verder. Gerstig.